volgens gewoonte. Lukas 4 vers 16 sê: Toe Jesus in Nasaret kom, waar hy groot geword het, het hy op die Sabbat na die sinagoge gegaan, soos sy gewoonte was. Jesus se lewe het 'n geestelike ritme gehad. Hy het daagliks gebid, ook die vaste gebede op vaste tye, en weekliks na die sinagoge gegaan. Dit was sy gewoonte en sy toewyding aan die Vader. Dis vir ons ook waardevol om volgens 'n geestelike ritme in ons dag en week te leef. Dit sentreer ons lewe op die Here en laat ons meer bid as wat ons sou as ons net bid as ons lus is. Ontwikkel dus ritmes in jou lewe. Sommige Christene se lewe is sodanig dat 'n weeklikse stilte tyd vir hulle beter werk. Dis ook goed, want die skrif het nie hieroor opdragte nie. Sommige is byvoorbeeld woensdagmiddag alleen en kan stil word vir 'n uur, en ander kan Sondagmiddag tyd met die woord en gebed deurbring. Bid soos jy kan, maar bid. Kom ons bid saam. Here Jesus, help my om my lewe op U te rig. Ek wil geestelike gewoontes ontwikkel wat U meer prominent in my dag inlaat, my week, my maand, my lewe. Amen. Die Here seën jou.